Hartlik welkom aan ieder en elk wat ingeskakel is hier op die Rugby Tub van die Blou Bulle Rugby Unie. Plaatjies en baadjies, loskakel paar en dan die senterpaar is Koeman Terblanche. Bring bal wat beskikbaar gestel word, plaatjies. Want toe gaan hy speel daar na die oorkant toe, die bal wat vinnig uitgedra word. Daar word 'n man afgestop. Christies wat daar vir die doellyn gaan kuier. Uitstekend afgerond. Alle wêreld. Christies, hulle maak skoon, baadjies. Word hy tweede fase bal, word in die kas ingeskop. Pragtig word in die hande gekry. Dan word op ver gehardloop. Hy kry hom in die hande. Wat 'n uitstekende 3. Alle wêreld man. Kerels, julle gee mens daar maar hoendervleis. Paar meter nader aan die doellyn. Dit is wat Centurion doen. Aan die verdediging wat hou aan Grizzly kant. Kort van die doellyn, dan sit die bal wat ver. Centurion oor die lyn en uiteindelik Centurion wat 'n 3 aanteken die verdediging. Centurion wat vol hardloop rugby lyk. Hulle vorder ver met die bal, dan word daar pragtig aangesluit. Die bal wat lewendig gehou word, dan word daar teen die kantlyn en die oorkant gedraf. Gaan hy vorige keer word, dis Grizzlies wat hulle keer sou moet ken hierso. Dis Centurion wat dreig om daai puntebord, telbord om te keer op die aanval. Hier kom die bal aan die agterlyn af. En dan pragtig word daar ver gehardloop. Dis Centurion wat uitstekende 3 gaan druk. Uitstekend. Hardloop daar deur Koeman. Word aan die oorkant toe gespeel. Is Grizzlies wat op loop sit. Hulle gaan doellyn toe. Dis Viljoen. Viljoen. En hy sit hom neer. Uitstekende loopie. Vorentoe beer Wumisa. Dan word die bal steeds vorentoe gedra. Hierdie keer is dit Centurion wat verwoed aanval. Hulle vorder tot binne op die doellyn en hulle druk jou werklik ware 3. Dis om die bal af te neem. André Botha sy hande op die bal. Hy ding mee vir daai bal. En dan kom hy uiteindelik uit hier aan Grizzlies kant. Grizzlies wat ver vorder, dis Kutse wat hom opdra vlak voor die paal van Centurion. Plaatjies wat skoon maak hier na die diskant toe. Nou deur. Hy kry nog baadjies toe die bal wat vorentoe aangeslaan word. Hierdie gaan seker ook dan 'n geel kaart moet wees. Dis 'n uitstekend. Is dit dan Grizzlies wat oorval, die bal wat binne toe. Foster het gevoer, hy wag vir hom agter, maak skoon hier na Mavembe toe en dan word hy omgehardloop. Pragtig word daar ver gehardloop. McCrennan wat oorduik. Centurion wat met 'n baie mooi lyn beweeg. Tref met die regtervoet, hy is tevrede, die vlaag wat gelig word, 3 punte wat bykom, einde van die wedstryd. Dis Centurion wat hierdie wedstryd afsluit met 'n 8 punte verskil.